Right. Okay. Jy het 'n kaart gekry om te bestudeer van die noorde van KwaZulu-Natal, dele van Swaziland en Mosambiek en toe sê hulle vir jou beantwoord die vrae wat volg. Nou by 1.1 sê hulle vir jou identifiseer die skaal van die kaart and then also explain what that means. Okay, so the scale given was 1 to 2.5 million. Alright, and so that's your first mark. Then, what does it mean? Ek gaan dit nou nie uitskryf nie. Jy moet dan vir my sê, 1 unit on the map represents 2.5 million times that unit in real life. Met ander woorde, 1 centimeter op die kaart is 2.5 miljoen centimeter in die regte lewe. So basically, all you have to do is just write it out in words. Sê julle reg daar? Enige vrae? Right, 1.2. Wat is Nongama se ruitverwysing? Okay, now those were the little blocks that we spoke about. I'm quickly going to just lift it up here. So first things first, you had to go and look at where is Nongama, and that was over here in the bottom row. En dan moet jy die ruitverwysing gee. You've got to give the letter and the name. So jy sal sien hy lê in rytjie C en by nommer 3. Okay. So your answer should be C3. Now yesterday someone asked, can I write 3C instead of C3? Met ander woorde jy ruil hom net om. Dit sou nog steeds reg wees, nee? It won't be wrong, but we usually write the letter first and then the number. Okay. Goed, 1.3. Vra hulle vir jou. In watter algemene rigting ry jy as jy 1.3.1 van Manzini af na Ermelo toe ry? Okay. Dus kyk net gou, waar is Manzini? Hierbo is Manzini en Ermelo lê links van hom. Okay, nou op jou kaart. Nou wil ek net gou vir jou sien waar wys hulle vir jou hier onder. Regs onder op jou kaart wys hulle vir jou noord, suid, oos, wes. Nee? So omdat Ermelo lê links van Manzini, you could have said that it's west. Nee? Wes. Westelik. Goed. 1.3.2. Nou vra hulle vir jou van Vryheid af na Piet Retief toe. Okay, en Vryheid was gewees heel onder. Oh, excuse. Heel onder hier by B2. En ons ry nou na Piet Retief. Nee? Waar is Piet Retief? Kom ons kyk gou. Hier reguit op boontoe. Nee? So met ander woorde, wat 'n rigting? Dit sal wees noord. Any questions there? Almal verstaan ten minste daar? Nee. Goed. 1.4. Watter nasionale pad is op die grens tussen Swaziland en Mpumalanga? Okay, so jy moet nou eers my gaan kyk het waar is Swaziland? En hier lê hy. En dan Mpumalanga lê daar. Nou vra hulle vir jou watter nasionale pad is op die grens, met ander daai lyn wat tussen die twee lande deurloop, né? En watter nasionale pad was dit? Die N2. Goed. 1.5. Weet julle almal hoe ons dit gesien het? Is julle reg daar? Goed, ons het mos gepraat oor when it's a national road, it would be N1 or N2, né? Goed, so is daar altyd 'n N vooraan. 1.5, vra hulle vir jou, lys 2 Suid-Afrikaanse provinsies wat op die kaart sigbaar is. Okay, en dit sal wees KwaZulu-Natal, KZN en Mpumalanga. Right, 1.6. Vra hulle vir jou identifiseer 2 reservate
uitruit B4. Okay, nou, kyk gou eers waar is B4? So jy gaan kry eers jou ruitverwysing. Hier's B en daar's 4. So in hierdie prent, in daai blokkie, moet jy vir my gaan kyk vir 2 reservate. Jy sal sien Dumu Game Reserve en Tembe Elephant Reserve. So jy moet net vir my mooi gaan lees het, né? Dumu Game Reserve, daar is die eerste ene. En dan Tembe Elephants. Goed. Dan, nommer 2. Meneer Molefe het in die vakansie van Polokwane gereis om by sy familie in Pongola, te gaan kuier. Bestudeer die kaart van Polokwane hieronder en beantwoord die volgende vrae daarop. Okay, nou vra hulle vir jou by 2.1. Skryf die nasionale paaie wat meneer Molefe kan gebruik om tot in Pongola te ry. Die plekke waar hy moet afdraai na 'n nuwe nasionale pad moet ook genoem word. Okay, so first things first, he's going to take the N1. So jy moet so eers gaan kyk het, waar lê Polokwane en waar lê Pongola. Nee, en dan moet jy nou die paaie daar tussenin gaan soek het. So hy gaan eers vat die N1 to Mokopane. That's the first thing. Then he's going to take the N1 to Ermelo. En dan daarna vat hy die N2 na Pongola. Okay, but that was only one of the options. Nee? As jy nie daai spesifieke pad gekies het nie, jy kon dalk eers Johannesburg omgegaan het. Nee? So I'm going to say or, and then another option would have been, he takes the N1 to Joburg. Okay, dan vat hy die N17 na Ermelo. Onthou net, die vraag sê spesifiek. Skryf die nasionale paaie. So hy moet op nasionale paaie begin, so alles moet wees N1, N2, N17 ensovoorts, né? Okay, so he takes the N17 to Ermelo, and then from there he's going to take the N2 to Pongola. So hy eindig elke keer met die N2 na Pongola toe, né? So iemand wat iets anders gehad het. Is julle reg daar? Het julle gesukkel daarmee? Wil julle hê ek moet gou probeer vir julle op die kaart ook sommer wys waar? Of is julle alright met daai? Right, kan ek maar skip? Nee. 2.2. Vra hulle vir jou. Die gemete afstand wat meneer Molefe na sy familie gery het. It's round about 12.2 centimeters on the map. Use the scale to determine the real distance that Mr. Molefe drove, but in kilometers. Okay, so op die kaart is dit 12,2 centimeter. En ook, die kaart gee vir ons die staafskaal, né? So we first had to go and measure that. Now, that little bar given, gaan hom nou sommer so vir julle skryf, dit lyk nou nie presies so nie. Hulle het gesê hierdie is 100 kilometer. Nee. And if I took my ruler and I measured it, that would have been 3,3 centimeters. Nee. Met ander woorde, 3,3 centimeter op die kaart, op die skaal, is dieselfde as 100 kilometer. Is julle reg daar? Alright?
So, did you guys first make the units the same or did you keep it centimeter, kilometer? Wat het julle gemaak? Ek kan nie hoor nie. Did you keep it like that? Okay. Goed, as jy dit so wou hou, jy sal sien die memo van die pakkies. Hou hom ook in centimeter, kilometer, because then you didn't have to go and convert back to kilometers again. But the main thing is, we want this part not to be 3,3. Ek wil weet, 1 centimeter is soveel kilometer, nee. So to get that, I'm going to say take this part and divide it by 3,3. Maar as ek dit aan die linkerkant doen, I also have to do it on the right hand side. No. Which means that it will then give me that 1 centimeter, want 3,3 gedeeld deur 3,3 is mos so 1, will be the same as 30,3030. And then that keeps on going. 303030. Oh, on and on and on. Kilometer. Nee, is julle reg daar? Okay, now we just measured that it's actually 12,2 centimeters. So eintlik kon jy dan sê 12,2 centimeter maal met daai 30,303030. Want dan gee my antwoord direk in kilometer. Nee? Wat beteken dat ek gaan kry 369,70 kilometer. Okay. Was there maybe someone that made the units the same first? Dan wil ek net geveel het daai opsie ook doen. Niemand? Oh, glory, ek hoop julle het net afgeskryf van die memo. Okay. 2.3. Any questions there? Right, 2.3. Sê hulle vir my, meneer Molefe, ry teen 'n gemiddelde spoed van 107 km per uur. Hy wil ongeveer elke 2 ure stop om uitputting te vermy. Hoeveel keer sal meneer Molefe op pad moet stop? Jy kan die volgende formule gebruik. Okay, nou die formule sê, tyd is gelyk aan afstand gedeel deur spoed. Nee. Okay. Nou kom ons gaan stel net gou eers in wat ons het. Sy tyd wat hy moet gebruik gaan wees afstand. Over here we just worked out it must be 369,7. So 369,70 gedeel deur spoed. And the speed that he's driving, they said, is 107 kilometers per hour. Okay, so if I were to put that fraction into my calculator, that's going to give me 3,46. Ek moet net double check, is dit reg? Of het hulle klaar daai uur so stop? O nee, hulle sê dit maar nie tyd. Okay. 369,70. Ja, 3,4551 en. But then we round it off 2,46. Nee? Okay, so dit is dan die hoeveelheid ure wat hy gaan ry. But the question says that he stops every 2 hours. Hy wil ongeveer elke 2 ure stop om uitputting te vermy. Nou die vraag by A sê, how many times would he have to stop? If he drives 3,4 hours, it means he's going to drive 2 hours, make a pit stop, and then drive again until he gets to 4 hours. But we have an answer here of less than 4. So he's only going to stop once. Okay. So this, hy stop 1 keer. Okay. Any questions there? Goed, dan vra hulle vir my by B, noem die plekke of die dorpe waar hy kan stop om te rus. Okay, so that would basically be all the towns or places on the way that he can stop. Okay, nou dit gaan net wees, ek gaan dit op die volgende slide, dit kan net wees Middelburg. Want as jy nou sy paadjie gaan volg, van
Ja. Van Pongola, of tussen Pongola en die plek Polokwane. Daar is hy. Goed, nommer 3. 3.1. Okay, hier sê hulle vir ons, Tabisile het besluit om Windhoek in Namibië vanaf Johannesburg in Suid-Afrika te besoek. Gebruik die strookroutekaart om die volgende vrae te beantwoord. Okay, so on page 9 was that strip map, daai strookkaart. Lys die lande wat op die kaart aangedui word. Okay, so die lande daar is Suid-Afrika, Botswana en Namibië. Yeah, you will see that on the left-hand side of the map. It's South Africa up until there, and then you go into Botswana. This is still Botswana, and then once you get to that point, now you're entering Namibia. Okay. Goed, dan 3.2. Gebruik die kaart om die totale afstand wat hulle van Johannesburg tot in Windhoek sal reis te bepaal. Okay, nou Johannesburg sit ons nou hier heel onder, nee? En dan, on the right hand side, they indicate distances. So you'll see here, on the right hand side, I've got a 0, and then Hartbeespoort is 39, and then it goes up, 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 up. So right at the top, where we've got Okahanya and Windhoek, it says 1386. Nee, okay, so daar word vir jou afstande aangetoon, dan is daar ook daai klein stukkies, soos wat jy met die pad beweeg, is daar ook vir jou afstande aangetoon, nee. Right, but we just had to look at the full straight line on the right hand side of that map, so it goes from 0 up until 1386, so 1386 kilometer. 3.3 vra hulle vir jou bereken hoe lank dit haar sal neem om haar bestemming te bereik indien sy teen 110 km/h reis. Okay, so the speed is given, nee? Okay, the formula that we're going to use is distance is equal to speed times time. Okay, the distance we know is 1386. The speed is 110 km/h en ek weet nog nie wat die tyd is. Nee, so met ander woorde, as ek daai vergelyking 'n bietjie gaan manipuleer, of as jy wou, ek skiep gou vinnig terug. Kyk gou, hier het hulle dit ook vir jou gegee. Tyd is eintlik mos afstand gedeel deur spoed. Nee, you could have used that one if you wanted to substitute indirectly. So, oopsie. Nee. So time will be 1386 divided by 110. Met ander woorde, tyd gee vir jou 2,6 ure. Okay, but hulle vra vir jou bereken hoe lank. As ek nou kyk na die vraag, if you were to stop there, it wouldn't be wrong. But if they specifically asked you to give your answer in terms of hours and minutes, dan moet jy nog hierdie extra stapie hê, nee? Because that 0,6 I had to convert to minutes. Hoe doen ons nou weer dit? Dis mos 12 ure. En that 0,6, the 0,6, to convert that back to minutes, I'm going to say take that and multiply it with 60. Wat beteken sy ry 12 ure en 36 minute. But that part, this last part, is only necessary if they ask you to give your answer in terms of minutes and hours. Okay. Enige vrae daar?
Right, then 3.4. Tabisilia se motor gebruik 60 liter petrol om vol te maak. Hoeveel sal dit daar kos om vol te maak indien dit R12.61 per liter kos? Okay, kan ek maar skip hierso? Anyone still copy? Okay, so her car takes 60 liters. En elkeen van daai liters cost R12.61, so that's why I multiply. So it's going to cost her R756.60 to fill up her car. Okay. 3.5. Los bladsy. Bereken Tabisiele se petrolkoste vir 'n retourrit indien sy 7,5 km met 'n liter kan ry. Okay. So English people, just look at your notes, please. Does it say a round trip? Is dit die bewoording? A return trip. Okay, goed. Afrikaanse mense, so English, pretty straightforward. She's going there and returning, so there and back. Nee. Afrikaanse mense, daai woord retour. As jy dit nie geweet het nie, maak vir jou nota. Retour beteken, ek gaan soontoe en ek kom terug. Okay. Now we just worked out that her trip was 1,386. So as sy weer terugkom, is dit weer daai afstand. So that's why I'm going to start with 1,386 kilometers and I'm going to say times 2 because it was a round trip. Nee? Omdat dit 'n retour route ja. So dan is dit 2772 kilometer. Okay. Now, 1 liter. With 1 liter, she can drive 7,5 kilometers. Nee, so om uit te werk hoeveel liter sy gaan gebruik, kan ek mos eintlik daai afstand vat en deel dit met 7,5. Does that make sense to you guys? Alright, so 2,772 kilometers. I'm going to divide that by 7,5 kilometers. Wat beteken sy gaan nodig hê 369,6 liter. Nou sê hulle vir my, bereken haar petrol kostes. So now I know how many liters she's going to need to go there and back. Maar die kostes beteken ek gaan nou daai hoeveelheid liters moet gaan maal with the price of a liter petrol or diesel, whatever it is that a car takes. Hulle het my gesê dit kos R12.61, so then I'm going to take the 369, no, yeah, 6 liters times R12.61, dis wat 1 liter moet kos. So met ander woorde, dit kos vir haar R4,660, and round off your cents, because when we work with money, we only want 2 decimals, so in 66 cent. Dit is wat dit al gaan kos om soontoe en terug te ry. Any other questions there? Is jy nou right? Okay. Goed. Dit was dit. Okay. Voordat ons met hierdie pakkie se week 3 gaan begin, gaan ek net eers gou weer werk in die antwoordreeks. Nee? So as jy jou antwoordreeks boek vir my kan oopmaak op bladsy 137. Die mense met die nuwe boeke is nog steeds daai module 5, maar ons is nou by eenheid 3. Nee, soos net so klein bietjie aan teenoor waar jy laas was. As ek reg is, dit het ons nie gedoen van tevore nie. So hier is hom nou 'n nuwe stukkie weer. Okay.
So kom ons kyk gou-gou. Ons is nou met vloer, aansig en ontwerpplanne, né? Jy kry verskillende tipes planne. Hulle sê daar vir jou 'n vloerplan toon 'n twee-dimensionele aansig, two-dimensional because we look at it basically from the top, né? Flat. Okay? Van 'n gebou of 'n struktuur, and then you'll see that they say specifically from the top. Ons kyk van bo af, met ander woorde, voelperspektief, né? Bird in the sky looking down. Okay. Die dak van die gebou uitgesluit. So as jy nou gou dink jou huis, né? As jy in die lug sou gaan hang bo daai huis and you were to take off the roof, what you see there is what would be on your plan. Okay. Goed. Nou hulle sê vir jou, as jy dit dan nou so van bo af kyk, what does it give you? Wat word vir jou verskaf? Die volgende inligting. Okay? You're going to see how big each one of those rooms are, né? Die grootte en ook die vorm, né? The shape of every room. Insluitend die lengtes en die wyte van die vertrekke en die mure. Okay. Because the walls of some houses are much thicker than than maybe the more modern houses, né? Kom skud jou kop. Is die moderne mure dikker? Ja, dit ook. Ja, maar onthou partykeer was dit sê net maar 'n huis gewees en dat hulle nog bygelas, dan is een van daai dik mure weer in die middel. So hulle gee vir jou of nie noodwendig in die middel nie, maar jy weet wat ek bedoel, aan die binnekant. So hulle gee vir jou die dikte van daai mure ook, né? Then the second bullet there, it says die posisie van die buite en die binne mure, die deure, die vensters, vaste toebehore, the toilets, the basin, any built-in cupboards, the shower, any of that will be indicated. Nou ons gaan nou gou kyk na daai prentjies daar aan die onderkant van die bladsy, né? Because that's how they indicate a door or a window or whatever. Goed, die derde 1 2 vierde bullet eintlik daar. Dit verskaf nie inligting aangaande die hoogte van die mure of die hoogte van die gebou of struktuur nie. Why not? Because we're looking at it from the top, né? They can't show us that height. Okay. Dit gaan jy weer sien as jy die gebou van die sy-aansig af kan kry. Okay. Goed, so sodra jy van bo af, weet jy nie hoe hoog daai mure is nie. Algemene aanvaarbare tekenkonvensies word op vloerplanne gebruik, insluitend die volgende simbole. So these symbols, if you were ever to get a house plan or a plan of your house, then these would indicate the following. Kyk gou daai tekenkie wat hierso is my mure, and then they show you this. Dit is 'n deur, né? En hy wys ook vir jou watter rigting daai deur oopmaak. So kyk gou as daai is eintlik my deur. Nee. So what they're doing is they show you that the door opens. Ag nee, nou wil hy nie daar vasmaak nie. Hulle wys vir jou dat my deur, daar's my deur eintlik, maar my deur maak van hier af soontoe oop. So dit is hoekom my prentjie so lyk. Hulle hou net hierdie middelste stukkie vir jou uit. Okay. So as jou deur aan die kant om oopmaak, dan daar's my muur en hy sou van hier af soontoe oopmaak. So dan gaan jou deur, dan gaan hy so lyk. Do you guys get what I mean? Nee? So dit wys vir watter kant toe daai deur oopmaak ook. Goed, dan is skuifdeur, sal jy sien, okay, daar's my mure. En dan wys hulle vir jou hierso's enetjie en hy staan so effens bo-oor. So dit wys vir jou dat die twee kan verby mekaar, dis 'n skuifdeur, né? 'n Venster gee hulle eerder vir jou 'n soliede blokkie met 'n streepie binne. Okay, so that indicates a window. Then opwasbak, né? 'n wasbak, kyk gou wys hy daar. Jy kan sien daai kraantjie. Daai kraantjie in die middel van die wasbak, né? Okay. Dan trappe met die pyl wat teen die trappe opwys. So the stairs are indicated with these.
En dan is daar 'n pyltjie om vir jou te wys watter kant is op. Want hoe moet jy weet, lyk jou trappe so of lyk hulle so, né? So the arrow shows which way it goes up. So in this case, ek so kyk vir julle, lyk jou trappe so. Jy gaan van hierdie kant af op na links. Nee, julle regs, sorry. Is julle reg? Okay, then the bath, that one is pretty straightforward. Toilet as well. En dan 'n badkamer wasbak. Have a look at that. Now it's not a rectangular shape with that little tap. It's now a round shape. Right? And then a urinal, you will see has got that, the back part, and then so 'n klein ronding voor. Nee. Okay. Goed. Page 138. Dis ek sien hier op die Engelse bladsy nie. Okay, so page 138 says we are now working, or what about elevation plans? Okay, aansigplanne is tweedimensionele tekeninge van die buitekant van 'n gebou of 'n struktuur. Remember, we said just now that we can't get the height of those walls when we look at it from the top. No, but if we were to look at it from the side, then you'd see how high those walls are. Okay, so dit is dan elevation plans. Two-dimensional pictures of the outside of a building or a structure. Nou watter inligting gee dit weer vir ons? Dit gee vir jou die hoogte van die gebou of die struktuur. The external features, meaning the walls, the doors, the windows. So nou gaan jy nie meer hierdie tipe prentjies kry nie. Nou gaan jy fisies 'n venster van die kant af kan sien. Nee, of jy sien 'n deur van die kant af. All right. It does not provide information about sizes of rooms or interior fittings, want onthou nou sien jy hom weer van die kant af. Goed, aansigplanne word benoem met behulp van kompasrigtings. Dit wil sê, they're going to give you the compass directions, north, south, whatever, but they talk about the north elevation. Die noordaansig is die kant van die huis wat na die kompasrigting noord toe wys. Why is that important? Hoekom wil ons dit weet? Hoekom wil ek weet watter van my mure wys noord, suid, oos, wes, wat ook al? Huh? Wie wil raai? As jy nou gedink aan jou eie huis, nee? Some spots in the house get lots of sun, nee? And the others don't get sun at all. Want dit hang af hoe jou huis gedraai is, nee? Want soos wat die son oorkom, gaan party vensters lekker baie son kry in die oggend, and some of them might get more sun in the afternoons. Okay, so that plays an important role. Then something else is die weer. As ek nou, julle moet my nou nie quote op dit nie, maar as ek reg is, jy wil nooit 'n deur in die noorde hê nie. Nee, juffrou? 'n voordeur, as ek reg is. Dit mag dalk nog eers uitkom, maar ek kon amper sweer is in die noorde, né? Why is that? Moet my nou nie, moenie lag nie. Dalk is my kompasrigting verkeerd, maar ek kon sweer is die noorde. Jy wil dit nooit 'n voordeur in die noorde hê nie, want dis waar die reën vandaan kom. Wind en reën, né? So if the rain is coming from this side and your front door opens into the north side, né? Dan beteken as die wind waai, sodra jy jou deur oopmaak, gaan alles basically inwaai. Of as dit reën, gaan dit inreën by jou huis. Okay. So dit is hoekom dit vir 'n argitek of vir 'n bouer belangrik is dat jou huis reg gedraai is, dat die vensters en die deure en die goed reg geposisioneer is in terme van son, wind, weer ensovoorts. Okay. Goed. So nou sê hulle daar vir jou, die aarde is in 4 kompasrigtings verdeel. Okay, ons weet mos daarvan alreeds noord, suid, oos en wes. Okay, so design plans are drawings to show how a building or a structure is made and how it functions or looks. Okay, dit verskaf dikwels vir jou detail oor die vervaardiging
en die montering of die saamstelling soos afmetings en hegpunte van individuele komponente. Okay, and it is commonly used for manufacturing of furniture and clothing. So design plans, hier praat ons nie nou net van 'n huis nie, nee. If I am talking about the design plan of a school desk, julle EGD mense, nee, as ek hierdie bank van jou, as ek nou 'n ontwerpplan van hom moet gaan teken, dan gaan jy hom van al die kante afteken. Jy gaan vir my op jou skets aandui waar elke liewe skroefie is. Nee, van die paal, hallo? Ja? Is hy nie even, huh? Is hy by die skool vandag? Oh, ekskuus. Sorry. Wys dit op die afwesighede ook. Nee, o. Ek het nie gekyk nie. Het jy 'n leenbaantjie inskrywing gekry? Okay. Ja, nou as ek weer heel vir my storie. Alright, so as jy die ontwerpplan van die bank moet gaan teken, nee, dan gaan jy waar elke liewe skroefie is, hoe hoog is daai paal aan die agterkant by die rugleuning, die grootte van hierdie paaltjies wat dwars oor lê, nee, elke liewe klein detail. Hulle sê daar vir jou measurements, attachment points, individuele komponente met daai sparretjies, nee. Okay, algemeen gebruik vir die vervaardiging van meubels en ook vir klere. Nee. Julle meisies begin nou volgende jaar is dit mos nou matriekafskeidrokke en al daai goedjies, nee. You guys sometimes even draw your own little pictures of what your dress must look like, nee. Okay, julle sit nou nie noodwendig mates en sulke goed by nie, but if you draw your picture of your dress, you have all the small pieces of detail on there, nee. Okay. Ook 'n ontwerpplan. Goed, kom ons kyk gou na die uitgewerkte voorbeeld. Hulle sê daar vir jou, bestudeer die vloerplan in die kolom hierna en beantwoord die vraag wat volg. Watter plan toon die grondvloer aan? Gee 'n rede vir jou antwoord. Okay. Nou as jy daar vir my sou gaan kyk, plan A of plan B? Plan A of plan B, watter een sou 'n grondvloer wees? Nou sê hulle daar vir jou, plan B, want daar is 'n ingangsdeur. Kyk gou plan A, look at the sides, the outside, those lines on the outside, nee? Daar's nêrens vir jou 'n deur waar jy kan ingaan. Sien julle dit? So that kind of indicates to me that this is a double-story house. Verstaan julle wat ek bedoel? So plan B sal die grondvloer, die onderste deel wees, want heel onder op jou bladsy sal jy sien is 'n deur waar jy kan inkom. Dan is daar trappe links van die deur waar jy opgaan en dan gaan hy weer vir jou, dan gaan jy op na die boonste verdieping toe en daai boonste verdieping het nêrens 'n deur wat jy kan uitgaan nie, daar sou net vensters wees. Okay. Goed, 1.2. Describe the similarities and differences between the ground floor and first floor bathrooms. Okay, nou kom ons gaan kyk gou eers. Die badkamer by plan A, sal jy sien het 'n bad en 'n toilet en 'n wasbak. Okay, at plan B, I have a toilet and a shower and a basin. Nee, goed, so die verskil is, die grondvloerplan het 'n stort, terwyl die eerste vloer se badkamer 'n bad het. Okay, that was the only difference between the two. 1.3, what key feature is missing from the floor plan? Okay, vloerplan is natuurlik plan B. Wat wys hulle glad nie? Jy het nou nog gehoor ek sê, by die boonste verdieping is daar nie 'n deur nie. Nee, meaning plan A would not have a door, but it must have windows. Nee, sien jy eers dat hulle enigstens vensters aantoon? So dit is 'n sleutelkenmerk wat nie daar is nie. Okay. Alright, I'm not going to give you guys homework now.
Ons is redelik voor, ons sal by volgende week se werk.